Dan weet ons wat het die afgelope naweek ook gebeur in Suid-Afrika met Donald Trump wat die sanksies aangekondig het deur 'n uitvoerende bevel. Sanksies wat alle hulp aan Suid-Afrika, finansiële hulp, afsny en hulle sê hulle reguit, Suid-Afrika sal hulle self in lyn moet bring met die Amerikaanse politieke standpunt rondom Israel en rondom China en dat die ANC sal moet ophou om groepe en groeperinge wat Amerika as terroristies beskou om hulle te ondersteun en aan te hang. En dan die onderliggende waarskuwing wat gaan oor raswette, BEE, met ander woorde, dis botsend met die Amerikaanse uitgangspunte. Trump het dan ook gesê as gevolg van die grondonteieningswet wat amper eensydig aanvaar is, hierby ingesluit ook die Bella wetgewing wat natuurlik 'n aanslag is op ons taal, op ons kultuur en 'n verskeidenheid van ander dinge.